Ja, het was eintlik 'n tawwe game waar soos ek sê, maar ons het die kanse gekry, ons het dit gebruik. Ons het baie foute gemaak en ek dink die resultate is eintlik goed vir ons. Collegians is 'n span wat baie min aan game speel. Ek dink dis ons eerste aangame vir die jaar. En ek dink die manne is 'n bietjie hastig en vinnig uit die weg gekom en die weer was nie so lekker vandag. Die vel was 'n bietjie nat, die vel was 'n bietjie glierig. So die ballhandling was eintlik 'n faktor. En natuurlik die groot dag vir ons nou is die reek wat afkom tussen Collegians en Scottish Clubhomers. Dis ook 'n groot een wat ons wat voorberei vir. Ja, ek dink die gees vir die tweede helfte van die seisoen het ons mooi deurgekom, soos almal weet waar ons sou wees het en wat ons sou eindig het. En ek dink almal is baie bly vir wat ons bly in Super League B. En ons het natuurlik geleer nou dat ons moet baie harder werk volgende jaar en ons baie meer doen en ons sal meer moet insit dat ons weer so 'n tawwe seisoen moet hê soos die jaar. Die was 'n baie tawwe een.